Psalms. Vanmôre is die beurt van Psalm 113. Dit is so voorreg om saam met jou te kuier elke oggend. Psalm 113, so 'n mooi psalm wat vir my en vir jou geskryf is. En dit sê vanmôre vir ons: lig te midde van duisternis. Hy verneder homself om te kyk na die hemele en op die aarde. Dit is vers 4 van Psalm 113. Hoor hoe sê die Message dit? God is higher than anything and anyone, outshining everything you can see in the skies. Who can compare with God, our God, so majestically enthroned, surveying his magnificent heavens and earth? Jogg, is dit nie mooi gesê nie? God buig letterlik neer om sy skepping te ondersoek. Sy plan vir jou en my lewe is perfek. Elke detail wat hy vir ons beplan het en met ons in sy woord deel, gee ons ware lewe. Die wêreld se idee en filosofie verander met elke nuwe denkrigting, gebore uit gebrokenheid. Maar God se woord en sy wil staan vas, want dit is slegs hy wat waarheid en skepper is, wat die beste vir jou en my weet. Volg sy woord. Leef dit en ervaar sy lewe vir jou. So vanmôre sê ons vir mekaar: U is my lewe. Kom ons bid saam. Vader, wat 'n heerlike voorreg om vanmôre ons knie te mag buig voor die Skepper God van hemel en aarde. En vanmôre staan ons net verwonderd oor die grootheid en om te dink hoe U afbuig om na U univers en die hemele en die aarde en na ons te kyk. U is 'n groot God. Dankie daarvoor. In Jesus naam. Amen.